Muurseksies bied gedetailleerde aansigte van muurkonstruksie en materiale in Revit. Om te verstaan hoe om muurseksies by te voeg, is die sleutel tot effektiewe ontwerpdokumentasie. Toegang tot muurseksie-instrument, kies die seksie-instrument en kies die muurseksie opsie. Teken muurseksielyn, klik in die planansig om die snitlyn te definieer wat deur die muur sal sny. Stel seksiediepte, pas die diepte van die muurseksie in die eienskappe nitsbalk aan soos nodig. Analiseer snitaansig, maak die muursnitaansig oop om die besonderhede van die muurkonstruksie te inspekteer. Wysig muurelemente, wysig komponente binne die muursnit vir akkuraatheid in voorstelling. Benoem muurkomponente, gebruik aantekeninge om verskillende materiale en komponente in die muursnitaansig te benoem. Byvoorbeeld, 'n argitek kan 'n muurgedeelte skep om die isolasie en afwerkings binne 'n buitemuur te wys. Die byvoeging van muurgedeeltes in Revit is noodsaaklik om gedetailleerde konstruksie-inligting oor te dra. Hierdie vaardigheid verbeter die duidelikheid en akkuraatheid van argitektoniese dokumentasie.